Vader, baie dankie vir hierdie kosbare geleentheid, wat ons het om in U naam by mekaar te kan wees. Dankie Here dat ons vanaand kan weet, U is ons God, ons bely dit, ons verklaar dit, U is ons God, ons Heer en ons Meester. En Here, vanaand kom ons opnuut net weer om ons beheer van ons lewens aan U oor te gee. Dankie Here dat ons U opnuut kan kroon as koning van elke lewe, as koning van ons lewens en as koning van alles. Dankie Here dat ons vanaand ook hier kan by mekaar wees om U te eer, om te loof. Here, wanneer ons U loof, wil ons dit doen uit die diepte van ons hart, met ons hele wese, hart, siel en gees, wil ons U loof. Dankie Here dat ons vanaand hierdie diens aan die koppe op kan opdra, die prediker, bid ek vanaand Here 'n spesiale salwing van God se gees op sy lewe. Dankie Here dat U ook elke oor oopmaak, om nie net met ons fisiese ore te hoor nie, maar dat ons regtig met ons geestelike ore sal hoor wat die gees van die Here tot ons wil spreek. En daarom is my gebed, Here, kom word vanaand verheerlik in hierdie plek. En aan U al die lof en al die eer tot in alle ewigheid. Amen. Amen. Prys die Here. Baie dankie, pastoor. Kom ons staan saam, ons sing ons heerlik saam. Give
Sy wonderlike name. Halleluja. Baie welkom aan ons luisteraars waar jy ook al mag wees. Mag die Here u baie ryklik seën vanaand. Ek weet daar in Nieu-Seeland is dit nou vroeg in die oggendure. Johnny, julle kan maar môreoggend kyk. So baie welkom. Die Here seën u. Ek weet jy noem ons is ook 'n direkte uitsending vanaand. Baie welkom aan ons luisteraars waar jy ook al mag wees. Vanoggend se diens weer ons regtig oral gekry van mense inskakel by ons diens. Ons sê vir die Here baie dankie dat ons mense oral kan bereik en ek sê ook vir ons luisteraars baie welkom vanaand. Mag die Here u baie ryklik seën. As daar iemand in Zimbabwe is wat luister, so pastoor Jackson gaan vanaand bedien, so jy is baie welkom om saam met ons te kan luister vanaand. Mag die Here u baie ryklik seën. Dis al lekker om 'n kind van die Here te wees. Is dat met goeie nuus? Weet jy wat? Daar's 'n ou liedjie wat sê, nie meer baie lank, dan gaan ons Jesus sien. Is julle gereed? Die tekens rond ons lyk, of vanaand, wie sê, wees gereed. Baie welkom, pastoor Frans, en julle Santos, pastoor David, ek dink jy met dalk vir die mense, kom sê, is jy reg? So, is dit genoeg gesê? Goed, so, baie dankie. Tommy gaan vir ons item bring, en daarna gaan ons, ek dink, by die afsluiting, Karel vir ons die Onze Vader sing, maar ons gaan nou vraag. Ek dink iemand het nou gesê, my gesê, ja, as ek reg Piet gesê, sê vir ons die Onze Vader sing. Is ek pastoor Ewen, so ek weet nie, wil jy leer, sê dit nou sing of na die diens? Na die diens, ok, sê ek na die diens sing. Nou sy Tommy gaan vir ons sing, ek het nou, pastoor, hierdie Tommy het 'n gawe van die Here om te fluit. Nou al wat ek kon fluit, ek kon nog nooit in my lewe goed gefluit nie, al wat ek kon fluit is, ek kan nie fluit nie, van kleins af kan ek nie fluit. My dogter, as sy fluit, dan dril die mol sal dril, as sy nie staan en fluit. So my dogter kan fluit, maar my pa kan nou nie fluit nie. So maar weet jy wat, ons gaan vra dat Tommy vir ons sê, item gaan bring, is jy reg, Kotie daarboor? 92. Hy gaan met 92 vir ons fluit. Baie welkom. Dankie Tommy, vir ons die lied fluit. En daarna gaan ek oorgee, pastoor Jackson vir ons die woord bedien, ons gaan die tyd mors nie, ons wil 'n kans gee. Kyk net hier vir ons sê baie welkom hier by ons. Pastoor Ewen, baie dankie vir jou vriendskap. Pastoor François, baie dankie jy en Marisha vir jou vriendskap vir 20 jaar. Die volgende naweek het ons nou ons 20-jarige, ons was nou 20 jaar die laas week hier gewees, maar volgende naweek is ons as gemeente, gaan ons so 'n bietjie vir die Here sê dankie. Julle sal nie glo nie, hulle hou nog steeds met my uit. Nou, die 17de Januarie, dis nou mooi 17-171.
wat sê dit? 17 Januarie is ek 17 Januarie as ek 71, so 17/1/71. So die Here het my gespaar en vir 20 jaar het hierdie gemeente met my uitgehou. En 48 jaar het hy Gryskop met my uitgehou. Ja, my kind. En julle oors, my gesê, hulle nog lief vir my na al die tyd. Baie dankie, my kind. Prys die Here, is julle reg, Skotie? Daar sê baie dankie. Tommy? Remember, it is
ek sit verstaan nie my. Halleluja. Ons soek 'n glas water hier. Ons is bevoorreg om in die Zimbabwe se Boeta saam met ons vanaand te kan hê. Baie welkom hier saam met ons. By die seën van die Here af. Dankie Tommy vir daai pragtige lied. Die Here seën u. Dankie pastoor, die Here seën jou ryklik. Dankie. Baie dankie. Dit is regtig 'n groot voorreg vir ons om hier te wees. Ek en Mandy is nou al amper 7 jaar wat ons in Suid-Afrika is. Ons het al oor die 250.000 kilometer al gery, noord, suid, oos en wes. Die meeste van die mense wat ons bedien is ver afgeleë plase, boere, waar geen kerke kom nie. En ons bemoedig hulle en leer hulle van die dinge van die Here. En voor ek nou eintlik begin, ek gaan vanaand net ons getuienis gee van wat die Here vir ons gedoen het, om vir julle te bemoedig daardeur. Is hierdie bietjie tyd? Voel asof ek bietjie wegneem van my mond af so. Sê reg. Ek die hele klomp boeke agter wat ek geskryf het, en ek wil net die rede gee hoekom ek daai boeke bring. Ons bedien baie mense in baie verskillende kerke en uit kerke en boeregemeenskappe en oral. En ek moet vir julle sê dat dit is baie tragies wat ons ervaar, dat die verre meerderheid van gelowiges se Bybelkennis baie traag is. Baie traag. En jy weet die skrif sê dat ons gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Dit is nou nie gebrek aan kennis aan die wêreld, dit is gebrek aan kennis aan die woord. En ek voel ek kan nie by elke plek genoeg tyd spandeer om deeglik deur dinge te gaan vir mense te leer. En so die beste manier is skryf dit sorgvuldig neer, so daar's 'n hele klomp leringe daar agter. En ek doen dit om vir julle te seën en vir julle te help op te bou en 'n kennis van die skrif te gee. So, dis nou vir julle. Nou, ek en Mandy, my vrou Mandy, daai mooi vrou daarso. Ons het in Zimbabwe groot geword, ons hele lewe daar gelewe. En natuurlik deur al die goede daar's gegaan, daar's baie dinge wat al daar gebeur het, negatiewe dinge daar gebeur, ons moes deur daai dinge leef. In die jaar 2000, toe die plaasbesettings begin, eintlik voor dit, met die brande waar die plase net afgebrand het in laat 1990s, het ons baie vir boere geskryf toe die e-posse nou eers uitkom, e-poste gestuur reg deur die land om boere net te bemoedig. Ons het 'n hart vir boere. En in die jaar 2000 toe die plaasbesettings begin en baie geweldig het hulle nou die boere van hulle plase af begin sit, het ons opgegaan na die Maradera Wetse area waar die eerste plaasbesettings begin het en daar van die boere op hulle plase gaan bedien, in die hospitaal waar hulle stikkend geslaan is, daar gaan bedien en so het ons betrokke geraak. Maar die jaar 2002, toe die plaasbesettings verder en verder in die land gaan en ons familieplaas, waar ek groot geword het, waar my ouer broer dit geërf het, en hy oor die jare daar geboer, toe dit geneem was, toe sit nou nie met iemand anders se plaas nie, toe sit ons in, toe verstaan, ons familie, wat van hulle plase af moet vlug en wat ook al. En ek het baie diep gevoel vir hulle, wat maak hulle, daai area, die Good to Chatsworth area, waar ek groot geword het, is beesplase, vleisbeeste nou daar geteel, en wat maak hulle met hulle beeste? Jy weet, duisende beeste, jy kan nie jou beeste net stuur na die volgende plaas, maar dit is ook gevat, en die volgende een ook, en die volgende een ook. So wat maak jy met jou beeste? Hulle het dit net slagpale toe geslag. In die jaar 2002, 2003
was omtrent 80% van die nasionale kudde geslag. 80%. Dit was vir 'n verwoesting en ek het net gevoel, ek kan nie net bystaan dat my broer, hy's baie ouer as ek, sy hele lewe het hy nou versigtig geteel en hy het so nou sy spesiale kudde geteel, dat dit net alles geslag word, moet jy verstaan. En ek het toe gevoel, ek moet begin boer. Ek moet iewers 'n plaas kry, dat ek van daai beeste kan kry, net 'n klein kudde, dat mens daarom ietsie het, as dinge regkom, wat ons almal geglo het, dit gaan eendag miskien regkom, dat jy ietsie daarom, om weer te begin, 'n goeie ras om nou weer te teel. En ek begin te soek vir 'n plaas en ek bid, en ek sê, Here, wat moet ek doen? Die Here sê vir my, begin boer. Nou moet jy verstaan, ek is besig om vir 'n plaas te soek om te koop. Ek het nie die geld om die plaas te koop nie. Ek het geen ervaring nie. Vir 'n plaas groot geword, maar ek het 'n ingenieurswese gehad. En nou wil ek begin boer. Ek meen, die boer het my skeef aangekyk as ek sê ek wil 'n plaas koop. Want die plase word die een na die ander reg deur die land gevat. Nou wil ek 'n plaas koop, jy verstaan. En ek het na die Here toe gegaan, gebid en die Here het my skrif gegee, 'n baie definitiewe leiding gegee. Ek moet hy gaan vir my 'n plaas gee. Die skrif wat die Here vir my gegee het was op die 28ste Junie 2002. En ek het geweet die Here gaan vir my 'n plaas gee. 2 weke daarna, die 12de Julie, kom my beeste op my plaas. 2 weke. In die begin was daar net, het ons net die plaas gehuur, maar ek kon daarom beeste, toe daai trokke beeste op daai plaas kom en hulle laai die beeste af, dat ek nou skielik verantwoordelikheid vir hierdie beeste, dit was 'n skrikwekkende tyd hoor. Maar aanvang, ek begin toe te boer. 3 maande daarna praat die eienaar van die plaas met my. Hy sê, hy wil nog boer, maar hy wil nie 'n plaas eie nie, hy wil liewer net huur. En ek besef, hy wil dit nie eintlik so in so baie woorde vir my sê nie, maar hy offer die plaas dat ek dit kan koop. Ek sê vir hom, jy moet verstaan, ek het nie geld om die plaas te koop nie. Ek sê vir hom, jy wil in die dorp bly en ek wil in die plaas bly. Hoekom ry ons nie net nie? Ek gee vir jou my huis op die dorp, jy gee vir my die plaas. En kyk nou, hy sê, en net so het ek 'n plaas gekoop. Dit is 'n wonderwerk. En ons begin toe in erns te boer, 2002. In 2005, nou moet jy verstaan, duisende boere van hulle plase af, is eintlik 6000 boere als tesame wat van hulle plase af is en hulle gaan land uit, meeste van hulle is land uit en dit beteken die kerke waar hulle heen gegaan het en meestal NG kerke het ook ontvolk en so die kerke was te klein om salarisse te bekostig, so die dominees het ook uitgegaan. En uiteindelik in 2005 was daar net 3 dominees vir die NG kerk in die hele land. En ek was die NG en ek is Pinkster, groot geworden my hele lewe lang. En die ouderlinge van die NG kerk kom na my toe en hulle sê, vra vir my of ek sal instaan as dominee vir hulle. Ek sê vir hulle, julle moet verstaan, ek verstaan dinge bietjie anders as die NG kerk. Groot van al die deel van die Heilige Gees en daai dinge. Ek sê, as ek nie so begin bedien, gaan dinge verander. Hulle sê, dis hoekom ons jou vra, want ons wil 'n lewe in ons kerk hê. Jo, what an invitation. Ek willig toe ingewillig en ek sê vir mense, jy weet my, die kwalifikasie wat ek het om daarso te kan bedien, was dat ek die enigste predikant was wat in Afrikaans kon preek. Dit was my ingang vir die NG kerk.
Ek het 6 maande lank bedien in die NG Kerk. En so het ek natuurlik baie meer met die boere wat nog oor was te doen gehad, ons het buitewyke gehad en so baie vir boere beteken ek 'n hart vir boere. En na die einde van hierdie 6 maande, 6 jaar tenminste, toe begin die Here met my praat oor die hart van die mens. En ek begin te preek daaroor. Sondag na Sondag vir 6 maande. Maar hoe meer ek preek oor die hart, jy weet dat die Here kyk na die hart, hy kyk nie na die voorkoms nie. Jy verstaan? Wat gaan aan hier so diep binne in jou hart? Waar is jou hart met die Here? Jy ken daai skrif, Matteus 15 vers 8, hy sê, hierdie volk eer my met hulle mond, met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af. Vriende, daai beskryf ons volk in Suid-Afrika. Met respek gesê. En ek preek, maar hoe meer ek preek, hoe meer die venster na my eie hart begin oopgaan. En ek besef, jy weet, dit is maklik vir ander mense te preek. Maar my eie hart het dinge daar gehad, hoogmoed en allerlei goeders wat nie goed was nie, wat nie mooi was nie. Ek begin besef, my eie hart is vieslik. Jeremia praat van, die hart is, wat is die woord? Bedrieglik bo alle dinge. Van wie se hart praat dit? Dis die mense daar buite, nee. My hart. En Obadja, die boek van Obadja praat met teen die Edomiete. En dit sê daar in vers 3, die vernetelheid van jou hart het jou bedrieg. Hoogmoed, vriende, bedrieg jou eie hart. Jy is so seker van jou saak, dat jy eintlik mis die kern van die boodskap van die evangelie en daai ding, ons het nou rukkie terug praat 'n vriend van my wat 'n evangelis is. Hy gaan rond en hy bedien vir mense evangelisasiewerk. En hy sê, kom by 'n ouerige tannie en hy vra vir haar oor haar saligheid. Ken jy die Here? Het jy geloofsversekerheid, as jy nou sterf, weet jy waar jy gaan? Die tannie kyk hom skeef aan, sê, my maskas, weet jy hoeveel koeksusters en pannenkoek het ek al vir die bazaar gemaak? Vriend, hoe bedrieglik kan die hart wees? Dit bedroef my, dat iemand vir 60 jaar, 70 jaar in die kerk sit, elke Sondag, en hulle het nooit die boodskap van redding gehoor nie. En as 10.000 mense in ons land, ek is seker julle hoor dit hierso. maar vriende, dis wat ons teekom, en hoe meer ek preek van die hart, hoe meer die Here na my hart verwys. En vir my sê, daar's 'n probleem hierso, en ek lees van Dawid wat sê, Here skep in my 'n rein hart. Ek begin daai te bid, Here skep in my 'n rein hart, hierdie dinge, hierdie lelike dinge, skep in my 'n rein hart. En toe praat die Here my, wys die Here vir my, Deuteronomium 30 vers 6, waar hy praat van die besnydenis van die hart. God praat met die volk Israel, en hy sê, ek gaan julle harte besny. En ek besef, die Here praat met my oor die besnydenis van die hart. Maar ek dink, wat beteken dit? Ek het nog nooit in my lewe 'n preek gehoor, en ek is my hele lewe in die kerk, nog nooit 'n preek gehoor oor die besnydenis van die hart nie. Nog nooit. En hoe meer ek nou na dinge kyk, sien ek, maar sy kernboodskap in die skrif. En ek vra vir die Here, Heilige Gees asseblief, openbaar hierdie, wat is die besnydenis van die hart? Die Here wys my dit, hy sê, dis soos, jy weet die volk Israel in die Ou Testament, hulle het klein seentjies op die 8ste dag het hulle besny.
Wat daar gebeur is 'n klein velletjie word afgesny van die mees sensitiewe deel van die manlike orgaan en die Bybel noem daai velletjie die vlees. Tot dit toe besef ek maar die besnydenis van die hart is wanneer die vlees of die neigings na die dinge van die vlees van ons hart afgesny is. Want jy sien, ons hart is die mees sensitiewe deel van ons wese. Ons hart is geskape deur God om sy stem te hoor. In Johannes 10 vers 27 sê dit, my skape hoor my stem. En Openbaring hoofstuk 1, hoofstuk 2, tenminste hoofstuk 2 en hoofstuk 3, die 7 sendbriewe na die gemeentes, stuur Jesus 'n boodskap vir elkeen van die gemeentes, gelowiges. En die einde van elkeen van daai boodskap, 7 boodskappe, die einde van elkeen sê hy wat 'n oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Heilige Gees aan die gemeente sê. En in ander woorde, God spreek met ons. Vriende, as jy gelowiges in die algemeen vra, hoor jy die stem van God op 'n gereelde basis, dan kyk hulle skaam af. Praat ek die waarheid? En ek het begin besef, maar die vlees dek daai hart. En die vlees skreeu luid vir al die lekker dinge van die lewe, en dit skreeu so luid dat die hart nie die stem van God kan hoor nie, want dit hoor net die stem van die vlees. Daai vlees moet afgesny word. En daar is altyd 'n pynlike proses. Altyd 'n woestyntyd, moeilike tyd, wat daai afsny. En ek bid 'n baie gevaarlike gebed. Ek sê, Here, wat ook al die prys, besny my hart. Ek wil U ken. Ek wil U stem duidelik hoor in my lewe. Ek wil naby aan U wees. Ek wil nie regeer word deur die vlees nie. Besny my hart, wat ook al die prys. Hy is 'n gevaarlike gebed. 'n Paar dae daarna lees ek in my stilte tyd, ek het toe by daai tyd 'n melkery ontwikkel, so ek is nou vroeg môre 3:00, 4:00 in die oggend opgestaan, my stilte tyd hê voordat ek nou na die melkery toe gaan. In my stilte tyd lees ek Lukas 14 waar hy sê, as jy nie gewillig is om jou plaas en alles wat jy het vir my te gee, kan jy nie my disipel wees nie. En ek blaai na ander lekkerder platse om te lees. Jy het dit al gedoen? Ek kon die Here nie antwoord nie. Die Here het 3 keer met my gepraat. Is jy gewillig om jou plaas en alles wat jy het vir my te gee? Die 3de keer, jy weet soos Jesus vir Petrus gevra het, Simon seun van Jonas, het jy my lief? Agape. Beteken, is jy gewillig tot die dood toe te gaan? So lief dat jy vir my is. Ek besef die Here is ernstig. En ek gaan op my knie in my kantoor daar op die plaas in Zimbabwe en ek huil vir hom, sê Here is oké. Ek kan alles neem. Alles. Gee my Jesus. Het was 'n baie heilige oomblik daar. Vriende, dit was net 'n paar dae na daai gebed het. Ek besig om kuilvoer te sny op die plaas. En ek sien hierdie swart kar op die plaaspaadjie gejaag om 'n stop en 'n stofwolk in my plaas erf. Ek besef dadelik wat dit is. Ek kom net op my plaas vat. My vriende reg om my het hulle plase gevat. Een na die ander. Al my vriende het al hulle plase verloor. En ek het voluit geboer. Ek het gesê, ek gaan nie sit en vrees nie. Ek boer voluit. As iets gebeur, dan sal ek het hanteer volgens die woord, maar ek boer voluit. En hier kom hierdie mense en ek besef, vandag is die dag. En 'n vrede kom oor my,
wat bo-natuurlijk is, jy kan nie daai vrede opwerk op so 'n dag nie. Jy verstaan, is net die Here wat jou daai vrede kan gee. Ek stap na die man omtrent 30 man het uit daai karre uit gespring, groot manne. Hulle oë rooi van woede en haat. En dat die hele gebaar is net haat. Ek stap so tussen hulle in en ek ken die landkommissaris, ek stap na hom, ek besef hy is die leier. Ek groet hom in sy taal, Mangwanani. Ek groet my deur te sê, you understand of course that the government has acquired all agricultural land and you are living illegally on this farm. We've come to introduce you to the new owner of the farm. Yes, sir. Ek sê nie maar goed. Hulle vra toe of daar 'n plek is waar hulle kan sit en onderhandel oor hoe lank ek wil hê om van die plaas af te gaan. En jy moet verstaan, meeste van die plaasboere het nie so onderhandeling eintlik gehad nie. Die onderhandeling was basies 'n dag, 2 dae, 'n week, miskien baie keer 'n paar uur wat hulle gehad het om van die plaas af te gaan. Nou weet ek, nou moet ons sit. En ons sit so, hulle sit so om my. En nou begin die dreigemente. As jy nie saam met ons werk nie, gaan ons boei stuur om jou van jou plaas af te jaag, dat jy net met die klere op jou rug van jou plaas af gaan. Een dreigement na die ander, na die ander, na die ander. En ek sit daar so in absoluut vrede. Luister maar net na hierdie dreigemente. En 'n man sit so aan die regterkant. Hy sê, do you know who I am? Ek sê vir hom, no, I don't know who you are. Hy sê, my name is Kanangoni and I can get farmers off their farms in 2 hours. 2 hours! Sê, jy kan voel die woede wat daar uitkom. Ek sê vir Mr. Kanangoni, I have something to say to you. Dit sê, ek geen clue wat ek kan sê nie. Maar ek weet dat die skrif sê, dat jy nie voor die tyd moet voorberei wat jy gaan sê, want die Here sal jou op daai dag gee wat jy moet sê. En woorde kom uit my mond uit wat nie van my was nie. Ek sê vir hom, you and I are going to, both of us are going to die one day. And each of us are going to have to stand before God in our own shoes. You in your shoes, and me in my shoes. And you will have to stand before God and give an answer to Him for today. You. And I will have to stand in my own shoes and give an answer for my reaction to that. But I do not fear you, I only fear God. En vriend, dit het hierdie man gegooi, want ek het dit met liefde gesê. Maar ek het daaruit geleer, dat jy nooit verantwoording moet doen vir daai viesgete dinge wat gebeur het. Maar jy moet verantwoording doen vir jou reaksie. As jy met haat reageer, dan is dit vir jou verantwoording vir die Here te doen. Hy kyk na my, en jy weet, wat in die hart is, kom uit. Is dit nie wat Jesus gesê het nie? Dit wat in die hart is, dit kom uit. Hy sê vir my, I'm also a Christian. Hy sê, and if I take a gun and I'm going to shoot and kill people, then I'm doing the will of God. En toe het dit gesê, besef hy het my net 'n stupid ding gesê. En hy was stil vir die res van die tyd. Uit sy eie woorde. In elk geval, hulle bring toe die jong swart man. Hy sit so nader, so naby soos jy voor my. En nou is almal om. Ek moet nou onderhandel. Hoe lank ek wil hê. Maar ek sien hierdie jong man. Hy is verskriklik bang. Hy sit daar 'n bewe aan sy stoel. En ek is sterk. Ek is vol vreugde en vol vrees. Vol vrede. Vol vrede. Ek het geen vrees nie. Die man, want as jy verkeerd doen, dan moet jy bang wees. Is dit nie?
As jy reg doen, het jy geen rede om te bang te wees nie, want jy die Here wat jy voor verantwoordelik moet afval. Nou moet ons onderhandel. Ek sê vir hom, wat ook al sy naam is, kan nie sy naam onthou nie. Ek sê vir hom, weet jy wat, ek het geen beswaar dat jy my plaas neem nie. Inteendeel, ek seën jou met hierdie plaas. Ek sal vir jou help, as jy hulp nodig het, waar die besproeiingspype is, hoe die elektriese dinge werk, en daar, ek sal vir jou help, ek sal vir jou leiding gee, waar ook jy hulp wil hê, ek sal vir jou help. Nou, dit het die mat onder die voete uitgetrek, jy verstaan, maar hulle het gekom met haat om te vat, en ek seën, met liefde, en hulle het nie die liefde verstaan nie. Die man sê toe vir my, but where are you going to live? Ek sê vir my, no clue. Hy sê, don't you have another house in town? En jy weet dat ons het vreeslik baie geld, ons het sommer allerhande goeders. Ek sê vir my, I don't have any other property anywhere in the world. What you're taking here is everything I have. But I bless you with it. Hy kon dit nie verstaan nie. Ek sê vir my, you got another property? Hy sê, yes, I've got 3 houses. Ek sê, now, can I take one of your houses and you're taking mine? Ek sê, you're cheeky daar. Hy sê, no, you can't have that. Ek sê vir hom, you know what, you don't have to worry about that. I have a Father in heaven who supplies my need, and if He takes this away from me, He's got somewhere else for me. I have no fear for the future. Vriende, daai man het 'n getuienis gehoor wat hy op geen ander manier sou gehoor het nie. Jy kan op God vertrou. Maar toe ek vir hom so sê, ek het geen ander plek nie. Toe kom 'n skrif na my, jy weet, 'n skrif so in my hart gewerk, waar Jesus, iemand vra vir Jesus, waar bly hy? En hy sê, die seun van die mens, die jakkals het gehad en die voëls van die hemel het nesse, maar die seun van die mens het nêrens om sy hoof neer te lê. En ek dink toe by myself, ek is in goeie geselskap. Sal Jesus, so okay. Vriende, hulle gee my toe 3 maande om vir die plaas af te gaan. Nou daai was 'n wonderwerk van homself. Daar's geen ander boer wat 3 maande gehad het. Ek sê vir hulle dankie en hulle is weg. My vrou was nie toe daar nie, sy was toevallig in Suid-Afrika vir 'n familie byeenkoms wat ek na toe moes gaan. Ek bel vir haar, ek sê, my skat, berei jou hart, ons gaan ons plaas verloor. In elk geval, ek gesels met haar, ek sê, wel, hy het vir my gesê 3 maande, maar ons vra die Here, wat sê hy? Ons bid toe, afsonderlik. Here, wat sê u, wat moet ons doen? Die Here sê vir ons, albei, afsonderlik, wag op my. Vriende, ons het die stem van die Here so duidelik gehoor. Vir elke stapie wat ons moet doen. Ons het die stem van die Here so duidelik gehoor. Ek sê vir my, die Here sê, wag, ek gaan aan met my boerdery. 'n maand het verbygegaan, jy moet verstaan, om 'n boerdery op te pak, om toestemming te kry om die beeste waarheen te stuur, en jou implemente, jou trekkers, en dit is 'n massiewe ding. Ek gaan aan, ek het geen planne beraam. Jy weet, baie keer sê ek vertrou die Here, maar net van geval in die inkom net ek 'n agterdeur plan. Dit is wat ons doen nie. Ek weet julle doen dit nie, maar ek net daar, dit is mense wat dit doen. En die eerste maand gaan verby, tweede maand gaan verby, ons het niks gedoen nie. So nou in die 3de maand. En ek is in 'n swart man se kantoor in die dorp die een oggend, en ek hoor hy praat van die landkommissaris wat my die groep nou gelei het, dat hy 'n beroerteaanval gehad het, hy is baie siek. Toe dit hoor, toe sê die Heilige Gees vir my, gaan bid vir daai man. Jy verstaan, dit is die vyand. Ek sê, goed, en jy weet, as die Here so met jou praat, moenie rede twis nie. Jy moet onmiddellik
gehoorsaam wees. Dis hoe jy leer om die stem van die Here te hoor. As hy met jou praat, doen wat hy vir jou sê. Of jy dit verstaan of nie. Ek ry toe waar ek hom kon kry en klop aan die deur, hoor iemand sê, kom in, ek maak die deur oop en ek sien, daar sit hy, is geklee, maar jy kan sien hy lyk grys, jy kan sien hy siek, weet. En omtrent 'n stuk of 10 of 12 swarte sit daar so saam met hom. Nou staan ek by die deur so en al die oë is nou op my. Ek sê vir hom, Mr. Shoko, somebody told me that you're sick. I've come to pray for you, for God to heal you, if you will allow me to. Hy sê vir my, please do. Okay, maar die deur toe gaan staan agter hom, lê my hande op sy skouer en ek bid vir hierdie man, eenvoudige gebed. Here, raak hierdie man aan. Genees hom. Wys hom dat U almagtige God is en dat U vir hom lief is. En amen. Hy sê amen, thank you very much, en ek is uit. 2 weke daarna, nou moet jy weet, my sperdatum is baie laag. Ek het niks gedoen nie. Niks. 2 weke daarna is ek en Mandy in 'n restaurant op 'n Sondagmiddag, eet ons nou daarso. En terwyl ons nou so lekker eet, kom 'n swart man aangestap, ons ken hom prokureer. Mandy is 'n skoolonderwyseres, sy het vir sy kinders skool gegee. En toe die man verby kom toe, sit ek my hand uit om hom te groet. En hy vat my hand so styf en hy kom staan nie so reg langs my waar ek nou sit. Hy sê vir my, I understand that you prayed for the land commission and he was healed. Ek sê, from where did you hear that? Hy sê, I read it in the newspaper. Die Koran. Iemand geef my 'n uitknipsel van die Koran. Groot hoofletters, Zimbabwe Herald, groot hoofletters, farmer prays for enemy. En die hele storie daarvan, hoe hierdie man genees was. Ek meen, dit was 'n wonderwerk. Nou, moet ek net 'n bietjie teruggaan, met dat ek die mense geseën het 'n familie dit uitgevind daarvan dat ek my plaas verloor het en vir my geskryf en gesê, kan ek van Suid-Afrika, kan ek hierdie artikel namens jou in die koerant sit? Die persoon het daai artikel geskryf, ek lees die artikel, dit was 'n vieslike artikel, was vol van rassehaat en bitterheid, en dit was 'n vreeslike artikel. Ek skryf toe terug en sê, ek het glad geen sulke gevoelens nie, ek het hierdie mense geseën, en ek verduidelik presies wat daar gebeur het, dat ek hulle geseën het, en dis okay, en die Here sal, ek glo die Here sal vir my versorg. Toe dit nou stuur, toe nog ek wil nie hê mense moet namens my vol haat en bitterheid wees nie. Toe stuur ek die kopie van daai vir 'n paar van my ander familielede in Suid-Afrika. Een van hulle was 'n joernalis. Hy bel my toe en sê, kan ek hierdie artikel in die koerant sit net so? Sê ek, jy kan. Dit gaan toe die beeldkoerant. Vriende, dit het wêreldnuus gemaak. Al wat ek gedoen het, is wat Jesus gesê het, seën jou vyande. Ja, dis mos eenvoudig. Dit het wêreldnuus gemaak. Dink wat se nuus dit sal wees as elke gelowige gehoorsaam is. Is dit nie? Dit het, dit het oral, al die koerante, een na die ander het dit opgetel. Radio's het my gebel vir onderhoude so op die selfoon. Fred Robinson, julle ken Fred Robinson regstreeks, hy het my betaal om af te vlieg Johannesburg toe, sodat ek op 'n onderhoud saam met hom kan wees, om hierdie ding te verduidelik. Daar's 'n dominee wat in die Kaap die Sondag daarna gepreek het, die Sondagpreek op TV. Daai hele preek was my brief. Jy verstaan, die hele Suid-Afrika het gegons van hierdie ding. Briewe het ingekom na die beeldkoerant vir 3 maande lank, dat hulle dit moes stop, waar die mense redeneer en sê, nee maar hierdie man is van sy trolley af, wat ook al, jy weet nie, toe dit sê, ander mense sê, nee maar dit is die regte ding om te doen, dit was 'n verskriklike gespreier in Suid-Afrika, en al wat ek gedoen het is wat Jesus gesê het ek moet doen, met gee jou vyand.
Verstaan? En nou sit weer terug by hierdie genesing. Dit week daarna bel die landkommissaris vir my, sê vir my, ek wil jou in my kantoor sien. Moenie, don't worry, it's good news, sê vir my. Goed, ek gaan daar so toe ek daar inkom. So ek hier sit die man, mooi netjies, deftig gekleed, gesond. Ek vra toe vir hom na sy gesondheid, hy sê nee, die Here het my genees, baie dankie vir jou gebed, dit het gewerk, ek is heeltemal gesond. God het hierdie bose man aangeraak. Sien, mense sê, hoe kan jy vir so bose, maar daai man, die boere haat hom, by die verskriklike dinge wat hy aan hulle gedoen het. En hier genees die Here hierdie man. Dit is 'n getuienis vir hom. Jy verstaan? Jy gaan geen getuienis wees as jy volhard is nie. Is as jy liefde bewys in die plek van haat. Dis wanneer die getuienis uitgaan. Hy sê toe vir my, the Minister of Lands has been here this last weekend and we've discussed your case, said. We've decided we want farmers like you to farm, so we're giving you back your farm. You can carry on farming. Daai het ook wêreld nuus gemaak. Dit was nog. En ek gaan aan met my boerdery. Nou, maar die oggend voor daai man vir my gebel het, in my stilte tyd, lees ek hierdie versie. Psalm 144 vers 11. Die Here praat met my. Dit hierdie lees, was hierdie glas water. Psalm 144 vers 11. Ek lees hierdie, ruk my uit en red my uit die hand van vreemdes, wie se mond leuen spreek en wie se regterhand en regterhand van bedrog is. En ek besef die Here waarsku my van bedrog en ek skryf dit in my Bybel. Die 6de Julie, ek dink dit was. Die Here waarsku my van bedrog. Ek het toe die geweet later gaan my plaas terugbring. Maar toe kry ek my plaas terug en ek wonder toe, is hier 'n bedrog spil hierso aan? En die Here het my nou gewaarsku. Maar ek gaan aan met my boerdery. En vriende, die geweldige media dekking wat ons gekry het, ek sê vir mense, as jy 10 miljoen rand gebetaal het, so jy nie die advertensie gekry wat ek gekry het. Geniet. Het baie mense se harte aangeraak en mense het my geweldig genooi om in verskillende kerke en plekke in Pretoria en Johannesburg en Bloemfontein selfs te kom preek en ons getuienis te gee. En so ons het van Zimbabwe af heen en weer gery en ons getuienis in verskillende selfs Morelette Park het ons getuienis daar gegee. Hele klomp groot gemeentes het ons getuienis kon gee. En so het dit aangegaan. In November, so hierdie ding het aangegaan, heen en weer terug na Suid-Afrika. In November maand kry ons 'n uitnodiging om Bloemfontein toe te gaan om by die opening van Lewende Woord Kerk. Weet, neem nog Lewende Woord. Julle ken hom. Dit was nou 'n tak in Bloemfontein. Op daarso by die opening van die kerk, nuwe kerk, ons getuienis te gaan gee. Ons gaan toe na die getuienis, so ons op pad terug gaan ons slaap die laaste aand hier in Barbat iewers, voordat ons nou oor die grens terug huis toe gaan. En daai aand kry ek 'n foonoproep van een van my plaaswerkers. Sy sê vir my, die polisie soek vir jou. Die polisie soek vir my. Ja, ek sê, toe maar, môre as ek daar gaan sien ek hulle. Toe ek by die huis kom, toe gaan sien ek vir die polisie en hulle arresteer my, sit my in die tronk. En wat dan gebeur het was, 'n jaar en 'n half voor daai, het 'n klein kalfie, stray animal, op my grond gekom. Ek het nie geweet wie dit was nie, ek het my werkers gestuur na al die small scale farmers, soos ons het noem daar om my, hulle te vra, hulle te kom kyk, en hulle sê, nee, is nie, toe gaan ek na die polisie toe, meld ek dit aan die polisie,
hierdie stry animal wat ek het, ek maak seker dit is sorgvuldig neergeskryf in 'n boek, en ja, dit is nou gedoen. Hulle is veronderstel om die dier na 3 maande te verwyder. 'n jaar later, gaan ek terug na die polisie toe, ek sê, ek sit nog met hierdie dier, jy weet, hy word nou groter. Wat gaan julle maak? Nee, ons gaan nog kom. Nog 6 maande later is net voor die Bloemfontein terug. Toe dog ek, jy weet, volgens die wet moet hierdie dier verkoop word en die geld op 'n veiling verkoop word, die geld gaan dan na die skip en 'n deel van dit kom na die boer om sy kostes te dek. Toe dog ek wel, hulle dit nog nie gedoen, dis wat die wet sê, kom ons doen dit. En ek verkoop toe die dier, ek neem die geld en die kwitansie na die polisie, ek sê, hier is die kwitansie, dis die dier wat ek daar aangemeld het, dis die kwitansie, dis die geld daarvoor, die is dit. Hulle weier om die geld te neem. En toe arresteer hulle my vir veediefstal en sit my in die tronk. Nou moet jy verstaan, veediefstal in Zimbabwe is 'n klas A kriminele oortreding, is gelyk aan moord en verkrachting, is 'n lewenslang tronkstraf. En ek sit in die tronk vir lewenslang tronkstraf. Jo, dit het my gerig. Van, hulle sit my in 'n sel en daar's 15 ander swartes in die sel, ek is die enigste wit man in die sel en is 'n klein selletjie, maar toe ek daar in daai sel kom, weet ek, praat hulle taal, toe is ons een, daar was nie 'n verdeeldheid, wat ons is een en lekker gesels, wat is jou storie, en so, en ek het dinge daar uitgevind wat tragies was. Een jong man sê, ek weet nie hoekom ek in die tronk is nie. Daar's baie sulke mense. Ek weet nie hoekom ek in die tronk is nie. Hy sê, ek wou nou 'n plek toe gaan, ek was bietjie haastig met 'n bus ingekom, toe die bus stop, toe klim ek uit, toe hardloop ek, om betyds by daai plek uit te kom, en die polisie gryp my, hulle sê, as jy hardloop, moet jy iets verkeerd gedoen het, sit hom in die tronk. Al sy selfoon weg, alles weg, dat hy glad nie sy familie kan kontak nie, niemand weet waar hy is, hy het nie verdwyn. Verstaan. Toe besef ek, vriende, daar is swart mense in daai selle, in daai situasie, wat geen klou het hoekom hulle daar is nie, is net politieke onderdigting. En my hart het uitgegaan, ek het vir hom gesê, gee my jou broer se selnommer, ek het dit op my hand gekrap, op my vel so uitgekrap, ek het gesê, môre gaan ek aansoek doen vir borg, en as ek uitkom, dan sal ek jou broer bel en sê, tenminste waar hy is, wat ek gedoen het. In elk geval, die volgende dag, dit was baie wat ek daar kan sê, hulle het my vastgeboei, toe ek die oggend na die hof toe moet gaan, toe hulle my met enkelboeie, sê ek, kyk dan, so ek net so kan stap, hof toe, en die openbaar, nou hierdie man, geboei met enkelboeie. In elk geval, toe ek in die hof kom, toe vra die magistraat my, het ek $50, nou ek het gedink, vir 'n klas A kriminele oortreding, vra jy nie $50 se borg nie. Dis paspoort neem, dit is $1000, dit is nog US dollar te gebruik. En sy vra my $50, ek sê, ja, ek het gesê, sy betaal $50, dan kan jy uitgaan. En ek is so bly my vrou het vir my betaal. Afval toe ek uit op borg, hulle het vir my 'n datum gegee vir die hofsaak. Dit was April. Daai was 6de Desember, hierdie was April. Daar ander dinge met my gebeur in die tronk. Die Here het my ontmoet op wonderbaarlike wyse. Terwyl ek daar so lê op die vloer, sementvloer met 'n klein dun konversie, het die duiwel oor my gekom, my te teister, en jy weet, die duiwel word die beskuldiger van die broers. Wat maak jy nou? Jy's 'n pastoor, en hoeveel mense kan van die geloof af weggaan, omdat jy hierdie ding gedoen het, jou kinders en jou kleinkinders gaan groot word, weet hulle oupa is 'n tronkvoël, en hoe gaan dit hulle lewens skenk, jy weet alles.
leuns van die Bybel. En ek lê daar, en dis hoekom dit so belangrik is om die woord in jou hart te sit, want jy het nie altyd die Bybel saam met jou nie. En uit my hart het kom daai woord. Die skrif sê, whoever calls on the name of the Lord will be delivered. En ek roep uit en sê, Here, ek roep U naam aan, help my. Nou net daar, so jy verstaan, daai tronk stink. En daar is nie varslig wat ergens kan inkom, daar is so'n klein gaatjie in die deur, ek het 'n paar keer daar gestaan, net varslig te probeer kry. Ek lê hierso, roep die naam van die Here aan, terwyl ek so lê, die Here aanroep, kom die teenwoordigheid van die Here hoor my. En die Here kan enige plek inkom, selfs in 'n tronk. En van my voete af, voel ek hoe die teenwoordigheid van die Here soos pins en needles, so reg oor my liggaam kom. Reg oor my liggaam. En ek voel met 'n absolute vrede en 'n vars windjie begin stadig oor my neus en my mond te vaar. En ek besef, die Heilige Gees, die Here sê, ek hoef nie te worry oor môre nie. So ek het toe 'n bord gekry volgende dag. Kom ons by die hofsaak, ek neem nou te lank vir die storie, maar dit is 'n groot storie. Ek het 'n vriend gehad wat 'n ex-magistraat was. Ek gaan sit ek met hom en ek sê, verduidelik my die prosedures, wat moet ek hierso doen? Want die prokureurs vra jou $30,000. En jy weet nie of jy die regte advies kry nie. Hierdie man weet, en hy is my vriend. Hy kyk na die ding, hy sê, jy kan jouself verdedig. Hierdie is 'n eenvoudige saak. Die kern van dit is, daar's geen klagte wat gelê is nie. En sonder 'n klagte kan 'n saak nie begin nie. Daar moet 'n klagte gelê wees. Daar's niemand wat sê, hierdie man het my bees gesteel nie. Jy weet, daar's geen klagte nie. Hy sê, jy moet 5 minute in die hof te wees as ek hoor. Sê toe nie, maar goed. Ek gaan myself verdedig. Gaan in die hof. Dit was 'n storie. Maar die eerste dag het hy my die hele tyd geïgnoreer en toe later roep hy my op dat ek nou my besonderhede gee. En toe sê hy, wag net daar so staan, just stand aside for a little bit, I just want to finish another case. Nou staan ek daar. Nou roep hy 'n ander gevangene en hy deel met hom, stuur hom tronk toe, nog een en nou, jy weet ek staan, hy ignoreer my. Staan daar so en nou werk met hierdie gevangenes voor my. 12 uur roep hy my op, hy sê, it's 12 o'clock now, it's lunchtime, we can't start now. Come straight after 12, 2 o'clock on the dot and we start your case. Ek kom 2 uur en hy ignoreer my heeltemal. 4:30 middag roep hy my op, hy sê, it's time to go home, sorry we can't start your case now, come 8 o'clock sharp tomorrow morning, we start. Ek kom 8 uur die môre, hy ignoreer my heeltemal. 10 uur roep hy my op, hy sê, man, it's tea time now. We can't start now. Come straight off the tea time, we start your case. 12 uur roep hy weer my op. It's lunchtime now. So dag na dag na dag, tuister hy my. Verstaan, na 'n hele paar dae so, besef man, hier's ietsie fout. Jy werk nie gewoonlik so nie, daar's ietsie fout, hy is besig om my te tuister. En sy het diep tromme gehad, sy het in mekaar gesak, heeltemal in mekaar gesak, dat sy nie kon stap nie. Sy moes haar dra en help oral, want sy het besef, hierdie man wil my in die tronk sit. En tronk is nie net 'n week of 2 of 'n maand nie, is lewenslang tronkstraf, jy verstaan. Maar van na 'n hele paar dae begin die saak toe in erns. Ek wys toe vir hom, daar's geen klagte nie, jy weet, hierdie saak behoort nie te begin nie. Hy sê, yes, I understand, but I want to listen to the case. Nou sê buitekant die wet, verstaan. Halfpad deur, die staatsaanklaer het 6 getuienis teen my gehad, en dit was meestal wat hulle noem common cause.
almal weet, jy weet, van my werkers wat geweet het dat ek 'n wegsloper halfuur daar gehad, terwyl ek dit aangeteken by die polisie, is nie iets wat ek verberg het nie. Na die eerste getuie, staan die, jy weet, ek kon daai getuie ondervra, staan die staatsaanklaer op. Hy sê vir die magistraat, I have no more witnesses, your worship. Ek dink toe by myself, ek het die dokumente vir 6 getuies, wat maak hy nou? Hy sê, in fact, we are finding that we have insufficient evidence against Mr. Jackson. We wish to withdraw our case. Die magistraat kyk sy nou, hy sê, I understand you want to withdraw your case, but I want to listen to the whole case. Jy verstaan, jy het geen klagte nie, jy het geen staatsaanklaer nie, hy is heeltemal buite van die wet. Toe ek nou uiteindelik kom by die uitspraak wat hy moet maak, wat ek nou staan, hy sê vir my, jy weet, volgens die wet sê dit daar so, dis tussen 9 en 25 jaar se tronkstraf, dit sê daar so, no extenuating circumstances acceptable. In ander woorde, jy kan nie sê, ja, maar he was a good boy, jy weet, ek sal dit verminder nie. Dit is die tronkstraf. As jy skuldig gevind is dit lewenslang tronkstraf. Nou staan ek voor hom, maar die aand toe ek nou in die tronk was, het die Here met Mandy gepraat, want Mandy is nou alleen op die plaas, en die Here het vir haar 'n skrif gegee. Sy was desperaat, sy het uitgeroep en sê, Here, help my asseblief. En die Here het haar 'n skrif gegee van Psalm 37 vers 32, waar dit sê, die goddelose loer op die regverdige en soek om dood te maak. Die Here gee hom nie oor in sy hand nie, en hy veroordeel hom nie as hy gerig word nie. In die Engels sê dit daar so, when he is judged, he will not be condemned. En sy besef die Here gee vir haar 'n belofte, gaan ook kyk wees. En ek vat daai belofte saam met my, toe daar voor daai magistraat staan. En hy begin met sy uitspraak. En hy begin deur te sê, we understand everything that you did was excellent in the beginning. But maybe in the end you thought to take the animal for yourself. En sy hele uitspraak is wat hy gedink, ek gedink het. Nou dit is buite aan die wet, wat geen regter kan uitspraak maak oor wat hy dink jy gedink het nie. Dan moet bewyse wees en daar is nie bewyse nie. Verstaan? En hoe verder hy gaan met sy uitspraak, hoe harder hy teen my word. En halfpad deur kom 'n gevangenisbeampte langs my staan, sit. En ek besef, hy het al klaar gereed, ek gaan vandag tronk toe kom. En al wat ek het is 'n skrif, vriende. En ek hou aan daai skrif, Here, U het gesê. En wat ek hoor, is heeltemal teenoorgestelde van hierdie skrif. Here, U het gesê. Vriende, net voor hy klaar is, dat ek kan sien, he's wrapping up nou, is nou die laaste bietjie en alles is teen my. Ek het definitief gedink om hierdie ding te speel, en dit is my plan gewees. So, dis wat hy sê. Net voor hy klaar is, dat die laaste, miskien 2 of 3 sinne, toe neem die Here skielik al my krag weg, en ek val neer, heeltemal bewusteloos op die vloer van die hof. En nou kan hy nie klaar maak nie, want ek is bewusteloos. En soos die Here dit bestee, was daar 'n verpleegster in die hof. Wat doen 'n verpleegster in die hof? Sy het toe dadelik kom sê, nou, this man needs fresh air, en maak nie saak oor die magistraat, ek kry my vriende op te help, hulle het my uitgedra, buitekant toe in 'n herstelposisie gesit, en my probeer bybring, en terwyl ek so half bykom, maar ek is geweldig swak, kom die magistraat uit na my vriende, en hy sê vir my vriende, I should actually send this man to the prison doctors to look after him, but I will allow him to go to his own doctor. En sien sy dink ek, hoekom sou hy sê prison doctors? Hy bedoel om my tronk toe te stuur. En hy sê toe, I want this man back in court 8 o'clock Monday morning sharp.
Dit was 'n donderdagmiddag en hy is daar weg. Ek is met 'n ambulans hospitaal toe. Na dit by vriende die aand gaan weer slaap saam met Mandy. Die volgende dag na die plaas toe. Ons 2 dogters het gekom, een saam met haar man om vir ons te help in die naweek, want ons was altyd net verskriklik swak. Weet net om vir ons te help. Die Saterdagmiddag hoor ek 'n hoeder by my hek. Wat is dit? Ek sien daar's 'n bakkie daar. Ek stap uit. Omtrent 5 swartes met mooi netjies oorpakke staan daar. Ek vra, kan ek julle help? Hulle sê ons het kom om die plaas op te verdeel en erwe, ons wil weet waar die wapens is, dat ons kan begin. Ek sê, weet julle toestemming gegee om my plaas op te verdeel en erwe? Maar ek sien, hulle is verbaas om my te sien, want ek is van 'n straal in tronk te wees, jy verstaan. Ek sê, ek gee nie daai toestemming, jy moet gaan, hulle is toe daar weg. Die Sondagnag, in die nag, nou moet jy weet, maandagoggend 8:00 moet ek in die hof. En verseker gaan ek in die tronk. Die Sondagnag kom 'n swart man en sy vrou, dierbare mense, goddelike mense. Ons gee nooit hulle name uit nie, want dit is te gevaarlik vir hulle. Maar die vrou sit saam met Mandy en bid saam met haar en die man neem my op sy en sê, you need to understand, this case has got nothing to do with a scarf. They want your farm and they are going to take you into prison for your farm. You need to get out of the country right now. Toe ek dit sê, toe hoor ek die stem van die Here. En ek weet, ons moet onmiddellik vlug. Dadelik uit die land uit. Nou, hoe pak jy 'n plaas op in 'n paar dae? Dat is geen manier nie, vriende. Ek sê vir Mandy was so stikkend, sy kon nie redeneer of iets nie sê. Het was net gesê, jy gaan slaap, gaan rus. Ek sê toe vir my 2 kinders en een se man, pak vir ons op, asseblief, pak wat jy kan. Hulle het ons familiefoto's van die mure afgehaal, my dokumente, is belangrik, my gitaar, my ambagsgereedskap gebring, en nog iets anders. 5 dinge. En dit in 'n kar gepak, en die volgende oggend in die kar, en toe ons die deure van die huis toemaak, dat ons uitgaan. Ek ben so terug in die sitkamer en ons pragtige huis, pragtige meubels. Sy sê vir my skat, nou sy stikker, jy verstaan. Sy sê vir my skat, daai koffietafeltjie. Dit was jou ma se. Jy het dit van jou ma af geërf, jy kan dit nie agterlos, jy moet dit saambring. Ek sê vir haar, kan nie. Ons het die tyd nie, ons het die plek, ons moet vlug. En ons maak die deure toe op ons lewe en ons kan uit. Kan in die kar ons ry. Raar het ons kinders het vir ons vliegtuigkaartjies vir die volgende dag. Dit was al te laat vir die maandag, maar vir die volgende dag vroeg 7:00 vlieg SAL uit Daar uit. Nou moet ons vroeg in die oggend daar gaan. Maar ons weet nie, want ons is maar nie in die hof gewees nie. Ons weet nie of daar polisie is wat ons soek of wat nie, jy verstaan, ons vlug na die land uit. So, my skoonseun is vooruit gegaan en gesê, my ouers is albei in rolstoele wat ons gelees het, ons was stikkend gewees. Ouers albei in rolstoele, ek bring hulle tasse en hulle paspoorte. En weet hy het dit alles deurgemaak, maar terselfdertyd kyk hy rond om te sien of daar sekuriteitsmense is vir polisie wat miskien soek. Jy sien, is al clear, toe kom hy vir ons, toe stoot hy vir ons vinnig, al die pad,
vliegtuig toe, soos ons op die vliegtuig. En toe daai vliegtuig van Zimbabwe af oplig en Zimbabwe val weg, dus dat so groot verligting. En ek neem my die saam, sy was op chaos in mekaar. En so het ons in Suid-Afrika geland met die tassie klere. Geen clue wat ons gaan doen. Maar in die media dekking wat ons gehad het, het 'n man vir ons gebel, nou 'n hele paar maande voor. En hy het gesê, hierdie storie het my verskriklik aangeraak. Ek wil net vir jou sê, as jy ooit enige hulp nodig het, enige manier, bel vir my, ons sal vir jou help. Of jy werk nodig het, of jy wat nodig trokke, of wat ook al jy nodig het. Ek het toe vir hom gou gedaan en sê, tel ons op van die gawe. Dus daar toe die man ons opgetel en wat sy sekretaresse. En toe sy sien ons kom daar so 'n rolstoele aan en sy geskrik. En besef, ons is stukke. Hulle het ons dadelik geneem, hospitaal toe, Mandy is dadelik in ICU gesit, deur die tunnel gesit, want hulle het gesê die trauma is so erg, dat haar bloed is so dik, sy het in enige tyd 'n beroerteaanval gehad. Sy was in 'n ernstige situasie. En so het hulle alles betaal. En hulle het gesê, julle bly by ons. Ons het daar gebly vir 3 maande, en sterker en sterker en sterker en sterker word. En toe kry ons 'n uitnodiging om weer in Bloemfontein te gaan bedien. Maar ons het 'n besluit daar gemaak. Ons gaan nie op die hoopie sit en vir onsself jammer voel nie. Ons gaan vir ander mense begin bedien. Want vriende, terwyl jy net na jouself kyk, sal jy nie genesing kry nie. Maar wanneer jy ander mense sien, dan kom jy genesing vir jou. Dit is wat ek met julle dit maak. En ons het toe so begin bedien, waar ons ook hoor van iemand wat stikkend is, of mannegroepe, wat ook al het ek begin bedien. En so die bediening so begin, bietjie, hier, daar, oral het ons begin bedien. Ons kry toe nog 'n uitnodiging om Bloemfontein te weer aan daai selfde gemeente te gaan. Ons leen toe kan gaan so toe bedien daarso, en toe ons klaar was, ek meen daarso het ons 'n vrou bedien wie se broer gruwelik vermoor is. Maar ons kon vir haar bedien en vir haar leer van vergifnis en al daai dinge en haar vrygemaak. Hy is vrygestel. En so, jy weet, so was maar bedien. Maar terwyl ons op Bloemfontein was, toe sê die Here vir ons, julle moet julleself hier in Bloemfontein vestig. Jy moet jy verstaan, ons het niks. Ons het nie eens 'n kar nie. Ons het nie 'n teelepel nie. Ons het niks nie. Maar van die bediening het ons 'n bietjie geldjies gehad, en toe sê ons, okay, en iemand het, by die mense waar ons gebly het ons vir hulle gesê, die Here het gesê, ons moet hier gaan, sy is baie opgewonde, toe kry sy iemand, toe kry hulle vir ons 'n meentuis. Vinnig, ons het die deposito betaal in die eerste maand sy huur, dis al wat ons kon betaal. Maar ons kom Bloemfontein toe. Ons moes toe weer terug, met die kar wat ons geleen het, Pretoria toe, ons was daar vir 'n rukkie, toe kom die dag wat ons nou, eintlik, van die begin van die maand, Bloemfontein toe moet gaan. En ons bly by 'n ouer paar keer, sê maar ons gaan in elk geval Bloemfontein toe, want ons kinders is daar, ons kleinkinders, ons wil vir hulle gaan kuier. Ons sal vir hulle neem, so daar die Here voorsien en hoe ons Bloemfontein moet gaan. En stapie vir stap, ons het nie geweet wat daar gaan gebeur nie. Ons ry toe, terwyl ons op pad is, sê ek vir my, jy verstaan natuurlijk, ons gaan vanaand heel waarskynlik op die vloer slaap. Sê ek gaan kyk of ek miskien kom beherse van iemand kan leen. Dit is in middel van winter in Bloemfontein. Maar die Here het gesê en ons moet gehoorsaam word. Of ons verstaan of nie, maak nie saak nie. Ons vertrou die Here. Ons ry. Toe ons daar aankom, toe staan so 'n crowd wat daar staan, so 'n groep mense, vreemdelinge vir ons, heeltemal vreemd.
wat staan om ons te verwelkom in Bloemfontein. Welkom in Bloemfontein, ons hoop julle geniet Bloemfontein. Jy moet weet hoe emosioneel was dit, wat ons land het ons uitgeskop en hier is ons eie mense wat vir ons verwelkom, ook arms, en hulle groet ons pragtige, warm verwelkoming. Toe ons nou klaar almal gegroet het, toe sien ek daar is 'n verwagting dat ons nou in die gemeentehuis moet gaan. En ek sien daar is 'n nuwe mandjie wat sê welkom of hier op die stoepie. En hulle het toe die sleutel gekry en ek maak die deur oop. En die hele huis is gebeur. Daar's 'n sitkamer stel, pragtig mooi gedoen, gordyne, mooi dinge teen die muur, so sideboard met 'n CD stelsel wat sagte Christelike musiek speel. Ek meen die atmosfeer was wonderlik. En ons kyk na die dinge, hier's 'n eetkamertafel met so bak vrugte wat so opgehoop is. Kyk in die kombuis, daar's 'n warm pot, stainless steel pot sop vir ons wat vir ons wag. Daar's 'n yskas vol dingetjies, daar's 'n spens vol kruideniers, ware onder die wasbak is daar wasgoed, opwasmiddels en alles wat ons wil hê. In die studeerkamer wat ek voor gebruik is daar 'n tafel en 'n printer en rakke vir my boeke. En ons kamer is al pragtige split, 'n nuwe bed en queen size bed en duvet en matras en alles en kussens wat so opgepof is, mooi dinge teen die mure. Alles wat ons wil hê. En die badkamer so groot bottelwater. En toe ons studeer, nou maak ons die kaste oop, daar's linne en komberse en handdoek en ons lag en ons huil en ons lag en ons huil. Joh, dit was emosioneel. Toe studeer die sitkamer gaan te sien ek. Hierdie koffietafeltjie. Identies soos my baas. Prys die Here. Asof die Here gesê, ek het gesien daai Aand toe jy gestap het. Ek het my engele vooruit gestuur om die regte koffietafel te kry. What an amazing God. Al ek moet klaar maak, daai nag sit ons in ons bed. Waar ons gedink het, ons gaan op die vloer slaap, ons sit in ons bed. En iemand het ook vir ons 'n kar beskikbaar gemaak. Julle kan hierdie kar gebruik solank as wat julle wil tot julle eendag julle eie kar kry. Vol brandstof gemaak, alles. Ons alles gehad. Asof ons lewe skielik weer begin het. Ons sit in ons bed en ons sê dankie Here, U is goed. Ons bid en sê dankie Here, dankie. Dus nou klaar gebid het, sê ek vir my nie. Want daar is een dingetjie wat ek sien wat ons nie het. Dis 'n strykyster en 'n strykplan. Ek sê ons het 'n klein bietjie geldjies, ons het 'n kar om te gebruik. Ons gaan môre gaan bietjie vir Bloemfontein verken, want ons ken glad nie vir Bloemfontein, dan kry ek vir jou strykyster en 'n strykplan. En so het ons aan die slaap geraak. Volgende oggend skyn die son in en die voeltjies sing en is 'n pragtige dag. En ons gaan kyk soos die ou Bybel is. Kyk wat daar is om te eet. En so Mandy maak vir ons 'n lekker ontbyt. Terwyl ons besig is om ontbyt te eet, klop aan die voordeur. Ek sê vir my, wie kan dit wees? Ons is vreemdelinge in Bloemfontein, ons ken niemand. Ek gaan na die deur toe maak oop. Hier staan 'n ou oom en tannie met 'n splinternuwe strykyster en strykplan. Dit is die Here vir ons gesê het. Vriende, ek het nou al te lank gepraat. Die Here het ons van daar geneem reg deur die land. Ons bediening het uitgebrei. Ons het ook 'n besluit gemaak reg in die begin, daai eerste paar dae. Ons gaan nooit vir iemand vra vir geld nie. En dis nou amper 7 jaar, ons het nog nooit gevra vir geld nie. Die Here voorsien ons vernodiging. Ons kom baie keer by gemeentes wat arm is, hulle kan nie betaal nie. So nee, ons wil weer teruggaan en weer teruggaan. Die geld is nie 'n issue vir ons nie.
Want die Here voorsien. Ons kan vir julle baie stories vertel. Ons lewe is net vol wonderwerke, weer en weer en weer. Maar ek wil vir julle sê, jy kan hierdie woord glo, net soos hy is. Moenie hom verdraai om in jou lewenswyse te pas nie. Jy draai jou lewenswyse om hierin te pas. Jy verstaan? Daar is 'n skrif in Psalm 19 wat sê, die woord is soos goud, soos heuningstroom. Dit is kosbaar woord. Ag, dit is kosbaar vir julle. Lewe dit. Maak dit julle eie. Sit hierdie woorde in jou hart en lewe dit voluit. Glo dit en doen dit. En die Heilige Gees kom saam met sy woord om sy woord te vervul. Mag die Here julle seën en bemoedig. Amen. Volgende. Kan ek een dingetjie doen? Ek wil hê Mandy moet saam met my kom. Asof julle 'n liedjie sing. Kan ek dit doen? Prys die Here. Jeugmense. Ouers, ek weet nie maar eerlik uit my hart uit. Ek het net vandag besef what a mighty God we serve. Ek is eerlik vandag vir my is so het ek hierdie getuienis ongelooflik geniet. Net om weer te besef wat 'n groot God dien ons. As ek net maar vra, wat het toe gebeur in die plaas daar? Wat het gebeur as jy net wat kan sê? Daai plaas was oorgeneem deur 'n politieke man en toe 'n hele rukkie daarna was hierdie man ook afgeskop. Toe kom die plaas weer in ons hande. Toe het ek 'n swart man wat ek al 25 jaar mee werk. Ek het hom opgelei van die straat af. Diep goddelike man. Hy was uiteindelik die bestuurder van my besigheid en so aan. Toe bel ek vir hom en sê, wil jy die plaas hê? Toe sê hy, asseblief, toe sê ek, jongens. Ek dink die plaas met al gekry. Ja. Ek wil vir julle sê, ek dink ek sê met dalk uitdraai battery van daai mic. Ek wil vir u sê vanaand, besef ek net weer die grootheid van ons God. Dit kos 'n prys, partymal om kind van God te wees. Kos 'n prys. Maar vanaand besef ek net weer deurgedra. Mag die Here julle seën weet in hierdie mic kry. Terwyl ons hierdie sing, wil ons net julle moet van die Here ontvang. En die Here gaan met julle praat deur hierdie lied. Miskien. Ek kan julle oor toe maak en net van die gees van hierdie lied ontvang. Change my heart, oh God, make it ever new. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. You are the potter, I am just clay. Mold me and break me, this is what I pray. Change my heart, oh God, make it ever true.
my heart, oh God. May I be like you. You are the potter. I am just clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Kan ek net een skrif met julle deel om te sluit? 1 Korintiërs 12 vers 13. 1 Korintiërs 12 vers 13. Jy weet 1 Korintiërs 12 praat van die gawes van die Heilige Gees. En ek het al die jare hierdie skrifte in die Engels gelees. Maar toe ek nou in Afrikaans bedien te kry, ek myself in 1953 by hoe begin taal te lees en so ek lees hierdie. En ek sien hierdie versie, praat daar van die Jode, Grieke en so, en dan sê dit, ons is, in Engels sê dit, we are all made to drink of one spirit. Maar die Afrikaans is dieper een. Dit sê, want ons is almal van een gees deurdronge. Dit daai woord lees ek van die diepte. Ons is almal van een gees deurdronge. Weet jy wat beteken deurdronge? Die Engels sou nou wees drenched of saturated. Dit is asof jy 'n spons vat. Jy druk hom onder die water en jy druk hom al die borreltjies uit. Jy maak jou handloop onder die water. Jy vat daai spons en jy sit hom op die tafel. Daai spons is nou deurdronge. Verstaan? As jy daai spons enige plek druk, maak nie saak waar die water gaan uitkom. Is dit nie? Vriende, ons is geroep om so deur die Gees deurdronge te wees. Dat as iemand ons knoppie druk, al is dit op 'n ongemaklike plek, kom Jesus uit. Mag Jesus uit ons lewens uitvloei. Al is dit die vyand van jou druk. Prys die Here. Die batterytjies het op net geraak. Ja. Was dit ek wil vir jou sê, baie vir die getuienis. Die Bybel sê betroubare getuie red lewens. Ek is eerlik met julle, ek het die hele verhaal saam geleef en beleef en saam gevoel. En saam benoud gevoel, en saam bekommerd gevoel, en saam gevoel, jou Jan, waar jy nou, wat nou? Weet jy wat, net Jesus en jy kan op hierdie weg bly. As hierdie broer uit die wil van die Here gewees was, dinge heeltemal anders. Maar weet jy wat, baie dankie. Dit was nou vir my 'n besonderse blessing gewees. Uit my hart het ek sê dankie. Ons sal die orkes vorentoe kom. Dan gaan ons sing. Ek dink daar agter die boeke is daar agter, nee. En my broer gaan agter die boeke. Ek dink wat ons gaan doen is, ons gaan
Ek dink jy kan miskien in die boeke gaan kyk, en dan, ek dink miskien as jy dan nie geldjies saamgebring het in jou boeke, asseblief skryf het kom net na my toe, want dit kan dalk gebeur dat iemand nie dat nou geldjies het nie, dan kan ek het net vir jou oorbetaal. Is dit reg? Asseblief, maar ek wil net nie asseblief, soms sal net vir my dit neerskryf, papier neerskryf, jou telefoonnummer en so, as dit dalk, want dit gebeur baie keer, dat die mense nog graag iets wil en jy kan nie, skryf dit net vir ons op, asseblief, in jou nommer, as ek dit by jou kry, en ek sal sorg dat ek sal jou bankbesonderhede kry, en dit vir jou oorbetaal. So, ek gaan my nie in die steek laat nie, ne? Heer, seën die pastoor. Halleluja. Mag die Heer u baie, baie ryklik seën terwyl jou kieswoord kom. Prys sy wonderlike naam. Ek weet voor hulle afleid van Gerda, net vir ons, pastoor, gaan jy saamkleed doen ons vadersin? Nee, sê nee. Ok, dan gaan we vir die onder vadersin, spesiaal vir julle, ne? My sister spesiaal vir julle. Kom jy, en dan sê maar, nee, kyk, hy kan nie, hierdie klein pastoor, jy kan nie net moeilikheid soek nie. Daar is hy. Hier is die mic, of vat hier die mic? Daar is hy. Hou op die woorde in die kry. Alleen, dis naam vir jou ook hoor. Say
pastoor Ede. Ons 'n bietjie wat Sit jy baie Wat 'n mighty God is. Kom ons staan bietjie. Ons sê vir Here wat 'n mighty God is. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, the angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, the angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Yes, Lord, what a mighty God we serve. Oh, the angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, the angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. He is the King of kings. Oh, He is the Lord of lords. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King. He is Lord of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, the angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Ons sing nou so lekker, nou stop hulle. Hier, ons is Daar in die hemel, ons sal dit dan die Here beste, want die naam is altyd daar. Ons gaan jy daar in die hemel, ons gaan die naam bestaan. Ons sal dit dan die Here beste, want die naam
dit. Prys deur, daar sy. Then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, Hallelujah, worship. Hallelujah. God knows. Yes. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Praise die Here. Nou weet jy wat? Nou, as jy nou laaste koortjie sing, afsluit, dan gaan ons die agter lekker eet. So, jy moet nie huis toe gaan nie. Jy kan die boeke daar agter bestel, dan kom jy deur by die saal toe so jy wil, maar ons het hulle ook aan mekaar skam saam om ietsie te kom eet, né? So jy gaan nou nie huis toe nie. Nou weet jy wat? Ek gaan net vra dat Arie, sal jy in Elde net vir ons die sakkies neem? Your resting place. Dan gaan ons vir jou kansie gee. Dankie Elde. Dankie Arie. Het jy dit geniet vanaand? Ek voel weer nie soveel soos ek geniet. Is daar nog iemand wat so baie geniet? Meisie kind, jy wat so na my bee toe gaan, ek is bly jy was seker wees, hoor. Prys die Here. Kom ons sing hierdie ou koortjie, dan gaan ons afsluit. In your arms I sing, and you let me know you are in control. You embrace me now with your mighty
My sissiekie, sit jou arms om hierdie sissie vir my asseblief. Oh my God. Sister Maritja, ek wil kom sit jou arms om Gerda asseblief. Oh my God. Ek wil vanavond die kinders mag God sê, hy gee op vir jou. God will take good care of you. Weet jou vanavond iemand in hierdie plek te sê, Pastor Fransje, dankie op jou hand. Ek wil julle bring, daar sê prachtig. Miskien wie by iemand gaan staan. Dis reg, dankie, as hy so. Wil John, wil jy saam my moet daar achter staan, asseblief, dankie. Seer, kom jy by my. Oh my God, moet daar opstaan jy, opstaan jy by ons, kom jy weer. You are my resting place, Lord. Lord, ek wil vanavond sê, asseblief, jy moet net nie vanavond nou alleen staan nie. Yes, amen. You are a resting place. Thank you, Lord. Yes, your arms we are safe. Jou staat kom u grond vir ons, want ons weet is heilig. Thank you, Lord. U wat gesond maak is vanavond hier. Ja, amen. U wat die waters roer is hier, Here. Here, yes. U raak to saboter, Rushaya was. Dis baie mooi dankie. Dankie, Here. Dankie, Here. Here, u wat vanavond in beheer is van elke lewe, van elke omstandighede. Soet Heilige Gees, u ken elke hart, u ken elke stryk, u ken elke seer, u ken elke omstandighede. Maar Here, u wat u vir Pastor Jackson gedoen het, kan u vir my, kan u vir ons doen vanavond. Here, u het nog nooit verander en nog nooit laat vaar die werke van u hande nie. Here, waar ons nou hand op mekaar lê in die kosbare naam van Jesus, die naam bo elke naam, waarvan die liedere gesê, dit roer my siel, wanneer ek dink aan Jesus. Here, ek bid vanavond vir 'n goddelike deurbraak in families en in gesinne vanavond, waar ons mekaar omvou vanavond, wil ek bid dat hierdie aand 'n omkeer aand sal wees. Here, dit wat u vir hierdie pastoorlike doen het, kan u vir my, kan u vir ons doen vanavond. Dankie dat u het nog nooit verander nie, want u is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. En ek bid vanavond, Here, dat u sal antwoord, dat u sal voorsien, dat u bande sal breek, kettinge sal breek, genesing sal bring in liggame en in harte vanavond. Ek dank u vir 'n goddelike deurbraak vanavond in lewens en gesinne vanavond. Hierdie
aand is 'n aand van oorwinning, is 'n aand wat die Here vir ons bevestig het. Here, U is die God van die onmoontlike, want U maak die onmoontlike moontlik. En ons dank U vanaand vir 'n deurbraak, vir 'n aanraking, vir 'n voorsiening in Jesus kosbare naam. Dat U groot naam vanaand verheerlik word. Ons eer, prys en dankie daarvoor om Jesus wil. Amen. Prys die Here. Ons sing die laaste ou koortjie, dan gaan ons my pastoor gaan seker agter by die boeke wees nou, né? Sy vroukie is daar agter. Baie dankie. Kom ons sing net 'n laaste ou koortjie afsluit. Ons daar weer. Ons klaar afgesluit met 'n gebed. Ons sommer klaar sê vir die Here dankie vir die eetgoedjies agter. Asseblief, ek vra U baie mooi. Die mense het regtig moeite gedoen. Moet asseblief nie gaan. Bestel jou boek of so, kom agter, kom eet. Dis verskriklik baie kosies hier agter. Ek vra baie mooi asseblief. Thank you, Lord, for saving my soul. Ons sing hierdie ou koortjie daarheen. Dan gaan ons hier agter toe. Baie sit ons maar af. Thank you, Lord, for saving my soul. Oh yes. Thank you, Lord, for making dankie elkeen van u en baie dankie vir dit wat ons vandag uit die hand van die Here ook ontvang het. Mag die Here u baie dankie en baie dankie my sussie vir die opname vanaand en wat ingeluister het. Mag die Here u baie ryklik seën. Mag die seën en die vrede van die Here ook met u wees. Amen.